Die literatuur, kuns en sportwêreld is vol stories van pa en seun verhoudings. Dit kom al van die stories in die Ou Testament en loop deur tot ons sport en musieksterre van vandag. Dis 'n misterieuse verhouding, soms ongemaklik en soms sonder erkenning van emosies, veral in Afrikaner geleedere. Maar daar is ongesproke liefde tussen pa en seuns wat mens nie kan ontken nie. Iets wat ons moet vier op Vadersdag. En vandag kuier ons saam met die geliefde sanger Dani Niehaus en sy seun Taro om agter die kap van 'n pa-seun verhouding te kom. Ons gaan man tot man gesels. Ek wil hê ons moet in trane uitbars. Ons gaan Ek wil eers 'n bietjie terugvat, Dani. Jou pa, legende Dana Niehaus. As jy aan hom terugdink, almal van ons ken hom, as jy aan hom terugdink, wat het jy by hom geleer, wat jy vir Taro weer geleer het? Ek dink die grootste ding was nederigheid. My pa was 'n baie nederige ou en hy het ons so groot gemaak ook. En ek hoop ek het dit oorgebring. Het hy? Definitief. Ja, nee, ek dink hy het. Is hy nie, want kyk, hy is vreeslik bekend en belangrik. Ja, maar ek dink in ons huis was dit was buite die huis so, as dit binne in die huis gekom het, was dit definitief bietjie anderste. Is jy ooit skaam vir jou pa? Ja, ek dink op die jong dae was ek bietjie, soos almal maar redelik was vir hulle ouers. En sy musiek? Was jy skaam daarvoor? Ek was meer net skaam omdat ons enige tag as ons uitgaan, mense hom altyd herken het en stop het in die straat het, jy weet. En as ons gaan uit eet het, jy weet, die mense kyk amper die kos uit jou bord uit. Maar vir die res, nee, glad nie. Sê julle ooit vir mekaar, julle is lief vir mekaar? Ons doen nogal. Nou raak dit ongemaklik, nee. Ons was nie vreeslike touchy lovey ouens, maar ek dink so met verdrag het ons mekaar aan begin hak so met die weg gaan en die woordjie liefde kom dan so nou en dan deur, ja, in 'n SMS en 'n ding. En advies oor meisies? Hy sukkel nogal 'n bietjie om 'n goeie, stoere Afrikaanse boervroukie te kry. Is dit? Nee, ons gaan nou aan die einde van die program gaan ons net jou nommer daar. Ja. So daar's nie iets wat jy vir my of jou pa wil vra nie. Nee, ek is seker. Is jy okay? Julle spandeer baie tyd saam, probeer baie tyd saam spandeer. Van klein tyd is ons maar saam. Ons het hier agter met 'n rolplankryery. Probeer 'n rekord opstel van hier van die heuwel af tot hier om die draai onder. Dani en Taro het dieselfde belange en onder andere hulle liefde vir watersport. Albei is dalk nie ewe goed daarmee nie, maar om kwaliteit tyd saam deur te bring is vir hulle belangrik. Hoe sou julle julle verhouding beskryf? Ons is pa en seun, maar ons is ook soos beste chommies half. Die pa wees ding sou ek nou nogal nie met jou assosieer nie. Ek was nie 'n vreeslike kindmens van kleintyd. As 'n kind gil iewers, dan kyk ek onmiddellik om en stap uit, tipe van ding. En ek dink ek is vandag nog so, ek het nooit vir my help doeke aansit of so nie. Ek sou waarskynlik naar geword het, maar so, maar ek dink ou groei in die rol in en ek wil my verstout en sê ek dink ek was en is 'n goeie pa nog in die sin van onderskraging en daar wees vir die ou. En is jy een van daai paas wat gaan slaap en ge-worry het? Ja, ek het baie oor hom bekommer al. Hy het nou eendag op 'n seiljacht geklim in Florida toe in Amerika geseil. Ek bedoel, dis vir 'n maand sien jy net water en dis soos 3-4 kilometer daar af, jy weet, dis 'n vreesaanjaende ding om te dink hy moet op sy beurt die boot bestuur en die ander twee slaap en hy val oorboord en hulle gaan hom nooit kry nie, want teen die tyd wat hulle wakker word, dryf hy by Dassen Eiland en hulle is al by St Helena. Goue strale, vee goedig oor my land. Dani het verlede jaar sy 30 jaar in die bedryf gevier met die uitreik van sy album Meesters van die Kuns. Hy tree ook gereeld op en is baie in aanvraag. Sy eie solo-vertonings en dan ook saam met Kevin Leeuw en Matthys Roots met drie van die bestes. Weet my lippe al te goed. Jy was ook nie 'n mooi ding wat ek sê, 'n engeltjie gewees nie. Ja, ek sou nou nie sê ek is elke skoonma se droom gewees nie, maar ek is maar 'n ondersoekende mens, bietjie rebels gewees destyds ook. Maar ek het maar 'n klein haartjie, so ek dink dit maak op vir alles. Maar wanneer dit maak op, maar wat sê jy nou vir jou seun? Moenie dit doen nie of moenie dit doen nie, want ek het dit gedoen. Ja, waarskynlik die laaste ene. Ek dink dis wat my so bekommerd maak, is omdat ek weet wat die gevolge kan wees. As ek net 'n plain Jane 8 tot 5 sekure pa was, het ek niks bekommer nie, maar ek weet wat die gevolge is van sekere dade. En dit partykeer lyk dit vir my, hy volg my min of meer ook in daardie laan. Taro, wat presies is jou regte werk? Ja, soos ek sê sport. Die kitesurfing hou my maar besig. Wat is kitesurfing? Dit basies het jy 'n bord wat jy op surf en dan die kite is wat jy trek, is jou motor. En dan ja, jy kan spring met hom, jy kan nogal redelik ver vlieg met hom. Dis jou loopbaan. Ja. En maak mens geld daai? Ja, jy maak geld uit die kompetisies uit jou borge uit. Ek dink is maar soos enige professionele sportman. Ek gaan reg oor die wêreld vir kompetisies. Ek neem nou vir Suid-Afrika deel in spoed in die wêreldkampioenskappe. Net so vinnig 'n paar vrae oor jou. Hoe sou jy jou ideale tipe meisie beskryf? Liefde vir sport, liefde vir die buitelewe, ook 'n bietjie van die party hou en bietjie uitgaan en goed. Hoe sou jy sê sy tipe meisie? Bietjie meer avant-garde, wêreldwyse meisie, nie tipies Afrikaans. Suid-Afrikaanse boeremeisie? Ja, boeremeisie, European, enigiets sal doen. Is sy 'n kuiergat? Ja, ek moet my verstout en sê hy is. Ek hou daarvan om te kuier, ja. Gee maklik geld uit. Baie beslis, ja, veral my geld. Spandeer hy baie tyd in sy hare? Nie noodwendig. Hy was aan sy hare baie. Ek is baie streng daaroor. Eintlik nie. Die see doen alles vir my. Is hy sensitief? Hy is baie sensitief, ja. Is hy sensitief? Ag, ook nie. Regtig nie. Drink hy baie? Hy vat 'n shotjie, maar niks uiteraard nie. Dis wat jy dink? Wat ek dink en weet ook. Maar ja, mens weet nooit. Baie keer is ma's en hulle seuns nader aan mekaar en is ook reg so, maar paas kry nie altyd die erkenning wat hulle verdien nie. Net hierna maak julle reg vir Amanda Strydom en Janine Neethling.